Ons het in die insitsel gesien die kommissie van ondersoek na die inkomstediens sal voortgaan. Nou, Paulie was vandag daar. Paulie, en wat was jou indrukke na regter Nugent se taai klap na Tom Ojani en sy span? Taai klap is so 'n goeie beskrywing. Dit was 'n drastiese uitspraak geweest wat veranderinge gebring het aan meneer Tom Ojani se manier van doen. Dit baie duidelik vir hom gewys dat die roete waarop hy nou is, gaan nie werk nie. Hulle sal nou president Cyril Ramaphosa moet nader. En as die president hulle ook wegwys, dan gaan hulle na die hof toe moet gaan om hersieningsprosedures in te stel om die kommissie heeltemal te ontbind. Want wat hulle wil hê, is om die eerste plek die kommissie te ontbind, sodat dit nie voortgaan met sy werk nie, om enige getuienis wat voor die kommissie gelê is, heeltemal uit te wis en van die rekord uit te wis, en dan natuurlik wil hulle hê dat professor Michael Katz, wat een van die voorste en leidende belasting mense in die land is, wil hulle hê moet homself verwyder van die kommissie van ondersoek. En geen van daardie eise het uiteindelik suksesvol gewees nie. So, mens wil vra wat volgende nou? Wat is nou die moontlikhede wat oor is vir Tom Ojani? Hy sal na die president moet gaan, want een van die baie goeie punte wat die kommissie gemaak het, en oudregter Robert Nugent het gesê, dat die president het hierdie kommissie ingestel. 'N kommissie kan homself nie kan homself nie ontbind nie. 'N kommissie kan net sy werk doen in gevolge die wet. President Cyril Ramaphosa sal nou rigting moet gee. Kyk, dit is nie 'n hof wat meneer Tom Ojani skuldig moet bevind nie. Ons moet dit baie duidelik stel, dat dit hier word sake uitgepluis oor wat gebeur het by SARS, by die inkomstediens, nie waar nie. Dis heeltemal reg, en jy maak so 'n belangrike punt, is dat 'n kommissie van ondersoek is 'n feitebevindingskommissie. Jy doen 'n ondersoek en jy samel feite in, en die doelwit van so 'n kommissie is om op die ou einde aanbevelings te maak aan die president, sodat hy 'n ingeligte mening het wanneer hy sekere besluite rondom die inkomstegaarder maak. Nou, dit is baie anders as 'n hof waar 'n hof in 'n kommersiële of in 'n strafregsaak moet besluit wie is reg en wie is verkeerd. Hier kan daar wel so 'n geval wees waar die kommissie sekere strafregtelike sake oopkrap of sekere verkeerde dinge veral in terme van 'n arbeidssaak tussen SARS en meneer Ojani oopkrap. Nou, dan lê daar die kommissie sal dan moet sekere van hierdie strafregtelike sake by die valke byvoorbeeld aanmeld, en natuurlik ook by meneer Ramaphosa, en ingevolge daardie aanbevelings moet meneer Ramaphosa dan sekere besluite maak wat die res van die land en natuurlik SARS gaan beïnvloed. En ons kyk nie na 'n lang uitgerekte proses nie, of kyk ons wel? Nee, glad nie. Daar is baie, baie streamende tydlyne voorgestel. September moet 'n voorlopige verslag ingedien word, en in November uiteindelik die finale verslag. As daar meer bevindinge is, of as daar meer werk is wat gedoen moet word, dan kan die oudregter Nugent sê, hierdie is wat ons nog moet ondersoek, en as ons meer tyd kan hê, kan ons dan hierdie ook ondersoek, maar 'n finale verslag moet teen November vir ons daargestel word, sodat president Ramaphosa kan weet in watter rigting SARS ingestuur moet word. Hier moet ons halt roep. Baie dankie, Paulie van Wyk.